Goeiedag, dit is dag 24. Dag 24 van hierdie lockdown en vandaag is zondag die 19 april. Ja, inderdaad, het ons allemaal baie groot uitdagings en ek weet, ons gaan saam deur hierdie ding gaan. En die Here gaan ons verseker help, hy gaan ons nie hier los nie. Dit glo ek met my hele hart. Ek wil graag vir jou een stukkie vandag mee deel wat op my hart is. Ek het gister een beetje gepraat oor kinders, hoe belangrijk kinders vir die Here is. En nou wil ek so 'n bietjie praat met ons jonger mense wat nog papas en oupas en mamas het. Want dit is ontzettend belangrijk en ek hoop jy speel hierdie vir jou kind, want hierdie is die ding wat jou kind se grootste blessing in sy lewe gaan wees. Nou ons ken allemaal Exodus 20. Van kleins af weet ons dat die 10 gebooie is vir die Here belangrijk. Dit was iets wat uit God se hart het gekom. Die 10 gebooie was God se wet, dit was God se plan. Dit was absoluut het. Nou as God sê dis so, dan is dit so. Ek wil met jou deel. Nou interessant, ek gaan die hele wet met jou deel nie. Die 5de gebod. Die 5de gebod is die enigste van al die gebooie wat 'n belofte het. Jy sien, die een sê, doen dit, doen dit, doen dit, doen dit. Moet dit nie doen nie, moet dit nie doen nie. En dan kom jy by die 5de en dan sê jy die volgende. Eer jou vader en jou moeder, sodat jou dae verleng kan word in die land wat die Here jou sal gee. Hierdie is absoluut amazing. Eer jou vader en moeder. Kom stop gou by die woord eer. Wat beteken eer? Eer beteken respek. Ek het vir jou nuus, jy sal nooit jou ouers verstaan nie. Jy het ook nie. Jy wat al oud is of ouer is, wat ouers gehad het, jy kon hulle nooit verstaan. Jy moet onthou, jou ouers was in 'n era gewees waar ek en jy nie was nie. Ek onthou my ouers. Ek onthou selfs my ouers se ouers. Ek dink my ouers kon nie hulle ouers verstaan nie. Ek onthou die plaas waar ek was. Ek bedoel, hoe hulle geleef het, hulle kultuur, waarin hulle gebly het. Ek onthou daai lekker warm kombuis. Daar was nie elektrisiteit en daar was 'n kers gewees. En dan in die aand, 7:00, dan luister ons na die nuus en dan na die huisgodsdienst en dan luister ons na Ampie of hierdie ou storieetjies en dan hier by 8:00 dan gaan slaap ons al. Hulle was eenvoudig. Hulle het nie Googles geken en WhatsApps en al hierdie fancy goed wat ons vandag het nie. So hulle was mense op hulle eie. En hulle het uit hulle eie ouers se era het hulle kinders groot gemaak. So elke keer kry ons dat ons ouers mis omdat hulle eintlik 'n bietjie ouer as ons was. Maar hier is 'n baie belangrike ding. Jy sien God soek dat ons ouers eer. Wat beteken eer? Eer beteken respek. Respek beteken God wil orde hê op die aarde. Daarom is dit belangrik dat ons na ons ouers moet luister. Jy weet hoe ouer my eie kinders word, dan sê hulle vir my, "Nou verstaan ek wat papa bedoel het." Nou besef ek eers nadat ek in die huis het is, hoe belangrik is hierdie goed wat jy ons geleer het. Maar ek kyk, daai rebel tiener, hulle wil niks wees nie. Hulle ouers is oudtyds, hulle is nie goed. Kom ons kom terug. Wat sê die woord? Die tweede deel van hierdie ding. Hier kom ons dat God 'n belofte gee. Nou God kan nie lieg nie. Numeri sê God is geen mens wat hy kan lieg nie. Hier sien ek 'n baie belangrike. God sê as jy jou ouers eer, nie verstaan nie, eer, dan sal hy jou 'n lang lewe gee. Daai lang lewe beteken seëninge, guns, goedheid. Ek is so bly. Ek het die wonderlikste ouers gehad. Ek het die eenvoudigste ouers gehad. Baie mense het my ouers geken. My pa en my ma was sendelinge. Regtig, ons het arm groot geword, maar ons was skatryk, want ek het ouers gehad wat die Here liefgehad het. Ek het nie verstaan nie. Ek het gedink hulle was 'n bietjie baie weird gewees. Maar tog, hulle het die grootste rykdom vir my gegee. As ek dink aan my ouers vandag, is ek so bly dat ek my pa en my ma geëer het. Ek sal nooit vergeet nie. Ek het nooit geweet nie op my pa se laaste trip die bel in die dag. Hy was in Pretoria. Hy sê vir my saam met my ma of ek hom nie sal ermlo toe vat nie. Hulle daar gebly. Ek het gesê ja. Ek het dadelik in my kar geklim en ek het vir my pa gaan haal en toe ons in die kar is daar by Wilgers in Pretoria en hy langs my is, toe is daar 'n stemmetjie wat binnekant my sê, onthou julle, ek het julle vertel, maak eerder 'n fout voor jy ongehoorsaam is. Ek was so bly ek was gehoorsaam. Ek het daar in die kar gesit en iets het vir my gesê, eer jou pa, eer jou pa, eer jou pa. Ek het gedag, ag man, daar gaan nog baie tye kom. Hy is nou eers 75, hy gaan nog oud word man. En iets sê vir my eer hom. En terwyl jy so ry, toe sê ek van papa, ek wil vir jou iets sê. Ek wil jou eer. Ek wil jou eer vir wie jy vir my was. Ek wil jou eer vir jou voorbeeld. Ek wil jou eer vir dit wat jy vir die mense gee. Jy het 'n groot legacy. Jy was 'n sendeling. Jy het so baie vir die Here gedoen. Ek wil jou eer. Ek wil jou eer vir ons moeder wat hier agter sit.
Dankie dat jy so goed vir haar was. Dankie dat jy so mooi na haar gekyk het. Dankie dat jy haar nooit verniel het nie. Ek wil jou eer. En ek het letterlik 2 ure my pa geëer tot in Ermelo. Ek sal het nooit vergeet nie. Kom by die huis, kom by die kamer, hy gaan sit daar op die stoel, en ek kom na hom toe, ek sê, papa, elke woord wat ek gesê het, het ek bedoel. Ek weet, die Heer het vir my gesê, ek moet jou eer. Amazing ding gebeur. Ek gaan huis toe, Kreeus daarop geblei, daai aand, 9 uur, bel my broer my. Hoor die so, papa het een hartaanval gekry. Ek dacht toe, wow, ok, hoe werk het nou? Hy sal ons gezond word. 11 uur aand, toe sterf my pa. Weet jy hoe het ek gevoel, toe my pa gesterf het? Ek het so verlig gevoel, ek was so blij, ek het buiten gehardloop, ek het bommelikiesies op die gras gemaakt, ek het net gesê, yes, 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 I said it all. Ek het gesê, ek is so vervuld in my leven, wat saak gemaakt het. Ek het gesê, toe dit saak gemaakt het. Weet jy wat, ek het een goeie leven, die Heere seën my, ek weet hoekom, ek het my ouders geëer. Ek wil jou vandag vraag, as jou ouders leef, miskien even jou skoonouders, gaan eer hulle, gaan seën hulle. Dit is so belangrijk dat hulle moet weet, dat dit wat hulle gedoen het in hulle lewe. Jy sien, baie van ons ouders het nie geweet nie. Baie van ons ouders het so hard gewerk. Hulle het nie die verhoudinge wat ons met ons kinders het nie. Hulle het so hard gewerk om ons te laat leer, en om ons net 'n fondasie in ons lewe. Hulle het regtig nie geweet van vashou en van liefde nie. Hoekom doen ons dit nie vir hulle nie? Hoekom gaan hou jy nie jou pa? As jou pa iets verkeerd in jou gedoen het, hoekom wil jy nie regdom aan hom doen en die legacy verander nie? Jy gaan so gelukkig wees, want die woord sê, as jy dit doen, sal die Heere jou 'n lang lewe gee. Wat 'n belofte. En ek dink seëninge is deel daarvan. Wie van ons wil nie God se seëninge hê nie? Begin by jou ouers te eer. Jong mense, doen dit vandag. Bel jou ouers, seën hulle, sê vir hulle dankie. God sal jou eer, omdat jy jou ouers geëer het. Dis 'n belofte. Ek kan nie daarteen gaan nie. Mag jy vandag iets leer uit hierdie stukkie uit, dat jy moet besef, dat die sukses van jou lewe, die sleutels van jou lewe, sit vasgeanker hier. Dit kan nie anders nie. God kan nie verkeerd wees nie. Eer jou vader en jou moeder, sodat jy 'n goeie en 'n lang geseënde lewe sal hê. Ek wil graag vir jou bid. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons vandag vir ons ouders kan bid. Dankie vir die voorreg dat ons ouders gehad het. Miskien was ons ouders dalk gebreke en gebroke en stikkend, en hulle het nie geweet nie, ons vergewe hulle. Hulle het nie geweet wat hulle gedoen het nie. Maar ons kies vandag om te sê dankie vir ons ouders. Here, dankie vir elke persoon wat hier luister. Ek bid dat iemand vandag, 'n ma of 'n pa sal gaan bel, en sê ek eer jou, ek sê dankie vir jou, ek seën jou. Dankie Here vir hierdie boodskap. Ek gee vir u die eer alleen daarvoor in Jesus se naam. Amen en amen. Mag jy vandag 'n geseënde van die Here wees en die belofte van hierdie wonderlike gedagte van die woord afkry vandag. Gaan doen dit, jy sal nie spyt wees nie.